staan daar hier in vers 59. Terwijl hulle vir Stefanus stenig het hy geroep, Heere Jezus, ontvang my gees. Heere Jezus, ontvang my gees. Dit is eintlik 'n Joodse gebed, 'n aandgebed, wat Jode gebid het voordat hulle gaan slaap het. Want hulle het nie geweet of hulle die volgende dag op wakker word nie. Heere Jezus, ontvang my gees. En dan, as sy kragte begin minder word en hy is op sy knieë, waar hy besig is om dood te gooi, dan bid hy vir hulle. Dan bid hy vir sy vyande. Hy sê, Heere, moet hulle toch nie hierdie sonde toereken nie. En met hierdie woord het hy gesterwe. En ons amper in ons kop sê, Stefanus, die woord sê eintlik vir ons, ons moet so 'n bietjie begin anders te dink. Ons moet begin anders te dink as wat ons normaalweg sou optree. Ons moet vir onsself sê, maar dis die manier hoe ek wil optree nie. Martin, maar net, hy nou kan sê dat ek hom ook kan sien. Asseblief. Ek sien die skade weer deur. Ons moet op 'n ander manier begin dink oor die evangelie. As ek 'n kind van die Here is, as ek vol is van die Heilige Gees, gebeur daar goed met my. Gebeur daar goed met my. Dan kan ek nie anders as om te leef soos wat die Here vir my sê ek moet leef nie. Daarom begin dit, as die Here vat jou hele hart oor, maar jou hele hart bring jou hele menswees, jou verstand moet draai, jou verstand moet swaai. Maar ons staan hier so in Romeine hoofstuk 12 vers 2 en dis waar die gedeelte gaan. Hy sê in Romeine 12 vers 2, julle moet nie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Laat God jou verander deur wat te doen? Hierso, ons moet anders begin dink. Ons moet soos koningskinders begin dink, koninkryk denkers begin word, op 'n ander manier gaan optree, want as ek anders te dink, gaan ek anders optree, want dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Ons wil reageer op ons ou default setting, die menslike default setting wil ons reageer, as iemand kwaad onreg, dan wil ek onreg terug doen. En ek weet, hier is verskriklik moeilik. En hier lê binne 'n verhouding met die Here, jy moet hierdie goed gaan stoei met die Here. Ek sê vir wat die woord sê, jy moet gaan stoei met die Here hieroor. Maar dis tussen jou en die Here. Maar ons moet gaan leer om te dink, soos koninkrykdenkers, op 'n ander manier begin dink. En dan moet ons gaan doen wat Matteus vir ons sê. En die Here Jesus kom sê hierdie woorde, self. Matteus 5 vers 44. Deel van die bergpredikasie, so dis nie een Paulus wat het sê, dis die Here Jesus self. Hy sê, Matteus 6 vers 44, hy sê, maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Die wat onreg doen teenoor jou. Jy moet hulle lief hê. En julle moet bid vir die wat vir julle vervolg. Dit voel nie of dit is nie my manier van doen nie. As jy menslik gesproke moet praat. Maar ons moet anders begin dink. Ons moet begin optree soos wat die Here van ons vra om te doen. En dit moet ons skuif. Dit moet ons skuif om deur die werking van die Heilige Gees te leef. Want dit bots teen ons. Wanneer verander 'n mens? Wanneer daar so 'n bietjie spanning is, dis wanneer 'n mens verander. As jy net in 'n gemaksone is, verander jy nooit nie. Maar as daar 'n bietjie spanning is, dis dan wanneer daar skuwe begin kom, dan wanneer daar veranderings begin kom. Daarom moet ons gaan bid vir jou fyne vervolgers. En dan sê die Here Jesus vir ons, as hy vir ons leer om te bid, in die onse Vader, gaan lewe vergifnis. Teenoor mense wat teenoor jou onreg doen, ons het gesê, nie met ander kant om wees. Hoor het sê, die Here Jesus, hy vir ons leer om te bid, hy sê, maar as julle ander mense, hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Ander wat in jou onreg doen, ons het dink, met anders om wees. Voor ons die nachtmaak al gebruik, moet ons hierdie goeders deurwerk hier in ons gedagtes, in ons harte. Maar het lewe binne verhouding met die Here. Het lewe binne verhouding met die Here. So is net klomp goeikies wat ek doen nie. Ek doen dit omdat ek, soos Stefanus, vol van die Heilige Gees is, as 'n kind van die Here so gaan leef, om met vergifnis te gaan leef. En hy sê die laaste ene, kom sommer ook uit 1 Petrus 3 uit. Dis eintlik ons teksgedeelte was vers 15 en 16, maar so 'n bietjie vroeër
in 1 Petrus hoofdstuk 3 vanaf vers 9. Ek nou net gou daar uitkom. 1 Petrus 3 vanaf vers 9 wat sê moenie kwaad met kwaad vergeld of belediging met belediging nie. Wat moet jy doen? Inteendeel antwoord met 'n seënwens. Nou raak jy oor nog groter. Jo, Here. 'n Seënwens vir iemand wat onreg teen my doen. Jo. Dit strek my nou 'n bietjie ver. Antwoord met 'n seënwens, want daartoe is julle geroep sodat julle die seën van God kan verkry. Hierdie woord strek ons vandag baie ver, want dit is so half teen ons grein. Dit is so half teen ons grein. Want ek wil dit nie doen nie. Ek wil hê die ou wat hier in my kop bly wat nie hier betaal nie. Ek wil nie so iemand half ook vryspreek nie. Dit is jou en die Here. Jy en die Here moet hierdie gaan uitstoei en uitsorteer. Saam met my. Maar het begin om anders te dink. As kinders van die Here, die Heilige Gees te leef, om anders te dink, om vir jou vijande te bid, om te vergewe, en om liefde en versoening te leef. Ek sluit af. As jy mooi gelees het saam met my, sou jy Saulus se naam gehoor het. Jy het hom gehoor toe ons die teksgedeelte gelees het. Saulus het die klere opgepas. Saulus wat Paulus geword het. Nee? Hoor wat sê hy in Handelinge hoofstuk 22 sê en toe Stefanus u getuie se bloed vergiet is het ek self daarby gestaan ek was daar en gesien hoe gooi hulle Stefanus dood ek het goed gekeer sê hy en ek het sy moordenaar se klere opgepas hy het so impak met hom gemaak hy sê toe het die Here vir my gesê jy moet hier vandaan weggaan, want ek wil vir jou ver weg stuur naar die heiden toe. Die manier hoe Stefanus ook hierdie onreg wat aan hom gedoen is, deurloop het, het so 'n effek op Saulus se lewe gehad. Dit is deel van die effek, natuurlik het die Here 'n groter plan gehad daarmee. Maar Saulus Paulus geword het wat 'n klomp boeke in die Bybel geskryf het. Die klomp is hier is eintlik 'n hier is nie 'n boek nie. Dit is 'n biblioteek hierdie. Hier is 'n biblioteek. Vol boeke. En klomp van hulle het Saulus geskryf. Wat Paulus is, wat ons vandag ken as Paulus. Om ons te help. So as ek onreg dra, raak die manier hoe ek onreg dra ook 'n getuienis vir die Here. Is dit makkelijk? Ek gaan die eerste een wees wat sê, is dit makkelijk nie. Maar miskien is dit iets waarmee ons moet werk. Dit is soos bodybuilding, gewig optel, oefeninge, in die geestelike sin, om te sê, Here help my om dit te doen. Want uit my eie gaan ek dit nie reg kry nie. Maar mag die Heilige Gees my so inspireer om so te leef. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die woord, dankie dat ons uit die woord kan gaan leef. En soms, Here, strek hierdie woord vir ons op plekke waar ons eintlik nie wil wees nie. Moet ons dinge gaan doen wat ons eintlik wil doen nie. Maar Here, help vir ons om ook hierdie tree te gee. Maar mag ons hierdie tree maar in geloof gee, om saam met hierdie pad te stap. Mag jy vir ons help, Here. Amen. Gee geleentheid vir die koor, hulle gaan vir ons bedien, met die ritme naam van die Here is ons rots, ons luister graag so na julle.
Prachtig, baie dank in die koor. Ons waardeer julle bediening, het was prachtig. Baie dankie. Kom ons, luister na die formulier vir die bediening van die nagmaal. Die Heer het self die nagmaal ingestel, daarvan getuig Paulus in 1 Korintiërs 11, vers 23 tot 26, diezelfde Paulus waarvan ons nou net gepraat het. Ek het van die Heer ontvang wat ek ook aan julle oorgelever het. Die Heer Jesus het die nag waarin hy oorgelever is brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy het gebreek en gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltijd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, wat hier met bloed beseel is. Gebruik dit elke keer as julle daar die drink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here, totdat hy weer kom. Nou, die nagmaal het die hele klomp betekenisse, ek gaan op een focus, en dit is een vreugdefeest, en ek hou dit graag in die voor. Die nagmaal is een vreugdefeest, al dui die tekens op die leiding en die sterwe van Jesus Christus aan die kruis, sy bloed wat vergiet is, en sy lichaam wat gebreek is, staan die nagmaalsviering nie in die teken van rouw en droefheid nie. Hoewel die gemeente die nagmaal met gewyde erns vier, is dit toch ook een vreugdefeest, waar die heiland op een besonderse manier die vrugte van sy leiding, sy sterwe en opstanding uitdeel. In die nagmaalsfeest mag die gemeente nou van die vreugde smaak, wat vir ons wag by die bruiloftsmaaltijd van die lam. Om nou die volle seën van die nagmaal te kan ontvang, is het nodig dat ons onszelf in die teenwoordigheid van die Here ondersoek, voor ons van die brood eet en die beker drink, zodat ons nie oordeel oor onszelf bring, nie sê 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 29 vir ons. Ons word verplig om op nie na te dink oor ons levens. Daar is sondes waar ons met gedagtes, met woord of met daar oortreed, en daar is ook sondes van versuim, waar ons nagelaat het om die opdragte van die Here uit te voer. Laat ons ons hieroor opreg voor God verootmoedig. So gaan geneentig geef een stil gebed, dat jy ook jou hart en jou leven so voor die Here ook bring. Kom ons bid so in stil gebed. Waar ons nou gehoor het wat die nagmaal is en waar ons nou aansit in die tafel, kom ons staan vir ons geloofbelijdenis en ek gaan vir ons een speciale geloofsbelijdenis lees. Vandaag ons bly staan vir die geloofsbelijdenis en daarna gaan Frik vir ons dan die tafelgebed net daarna doen. Lees om hier die geloofsbelijdenis saam in jou hart, as ek dit hardop lees. Ek glo in God die Vader en ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here. Ek glo ook in die Heilige Gees, uitgestort op die dag van die Pinksterfees, wat die stilte deurbreek het met die geluid van een krachtige stormwind, en met goddelike vertoon, soos vier tonge op gelowiges neergedaal het. Ek glo die Gees van God is saam met die Vader en die Seun, ware en ewige God, aan my gegee deur geloof in Jesus Christus, om my te verseker van sy weldade, my te troos, en om ewig by my te bly. Ek glo aan 'n heilige, algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Dankie, Frik. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, ons loof en prijs die Heilige Naam. Sê vir die dankie, Heere, vir die goedheid, vir die genade, vir die liefde wat die elke dag so mildelik en so onverdiend oor ons as sonder mense uitstort. Die liefde, Heere, wat so ver en wyd en hoog en diep strek, dat het ons verstand te bowe gaan. Die liefde, Heere, wat U gedwing het om U Seun na hierdie wêreld te stuur as offer vir ons sondes. Ons loof en prys U, o Jesus Christus, onse Heere, dat U Uself verneder het, o Heere, om as sondaar en as krimineel, Heere, aan die kruis te sterf, sodat ons as sondaar mense van ons sonde verlos kan word, met God versoen kan word.
kinders van God genoemd kan worden en samen met u erfgename van die eeuwige heerlijkheid bij die Vader. Ons loof en prijs u, o Heilige Geest, u wat op Pinksterdag in ons uitgestort is om ons te leren en te leiden, om elke dag opnieuw ons focus op Jezus Christus, onze Heere, te plaatsen. Ons pleit, o Heilige Geest, dat ons dan die tekens van die brood en die wijn gebruik. Dat die voor ons zal helpen om daarop te focussen dat Jezus zijn lichaam voor ons gebreek is. Dat Jezus zijn bloed voor ons gestort is. Help ons dan, o Heere, om die dagmaal met die rechte ingesteldheid te vieren, zodat die naam waarlijk ook in ons gebruik van die nagmaal verheerlijk zal worden. Ons bid het in die wonderlijke naam van Jezus. Jezus Christus, onze Heere, onze middelaar, ons verlosser en ons zaligmaker. Amen. Amen. Kan je zitplekken neem? Ek herinner je dat die druiwesap in die middelste binnenste deel van die skinkbord is en dat die wijn natuurlijk daar buiten. Baie dankie vir die bedienaars. Broers en susters in die Here, geliefdes in die Here, die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die lichaam van ons Heer Jesus Christus. Neem, eet, dink daaraan en glo dat sy lichaam gebreek is, tot volkome versoening van ons sonde. Geliefde is die beker van danksegging, is die gemeenskap met die bloed van ons Heer Jesus Christus. Neem, drink, dink daaraan en glo dat sy kostbare bloed vergiet is tot volkome versoening van al ons sondes. Aangezien die Heer ons nou in sy tafel gevoed het, laat ons allemaal sy naam met dankbaarheid prijs en ons hart is soos volg saamstem. En ek lees vir ons uit die Psalms uit, Psalm 138 vers 1 tot 3 en vers 8, wat sê, ek wil u met my hele hart loof, laat die gode maar hoor, het is tot u eer dat ek sing, ek wil na u heilige tempel toe buig en u naam roem, om u liefde en trou, want u het u naam en die woord bo alles gestel. Toe ek na u geroep het, het u my gebed verhoor, en my nieuwe kracht gegee. Aan die liefde Heere is daar geen einde nie, moet toch nie die werk van die hande laat vaar nie. Ek herinner hier net, as ons uitbeweeg, dan is daar een waskom daarachter, neem net die kelkie dit saam, jy kan dit net plaas, daar soos jy uitbeweeg. Kom ons even Heere dankie ook in het dankgebed. Heere, dankie dat ons die tekens van die brood en wijn kon gebruik. Dankie dat ons versterk kan word dier die tekens, dat jy vir ons die lewe kom geet, en die lewe in oorvloed kom geet. Maar Heere, waar ons vandag ook Pinksterfees vier, die uitstorting van die Heilige Gees, dankie dat jy opgevaar naar die hemel gesê het, ons gaan nie alleen wees nie. Jy stuur vir ons die Heilige Gees om by ons en met ons en in ons te wees. Dankie dat ons daarmee kan leef, elke dag, met die wete, jy is saam met ons. Ons bid het in jy naam. Amen.